hier in Kleinplein, eerste rivier, Hoort 14. Ons is hier om 'n verskil te maak in hulle lewens. Spectrum National Party is hier om 'n verskil te maak in die mense se lewens in eerste rivier. Kom ons vout vir ons Hoort kandidaat, Samuel Petersen. Sy gaan staan as die wy kandidaat vir ons. Ons kan saam die verskil maak. Spectrum! Yeah.